Goeiedag boere. Ons is vanmôre hier waar ek julle 'n bietjie wil vertel van die Rovic Leers hoëspoed dis. Die gebruike van die dis is as volg. Eerstens kan jy riemateriaal reg agter die stroper fyn sny sodat jy 'n lieflike fyn saadbed het vir plant of jy kan jou materiaal vermeng met die grond. En dan natuurlik kan jy ook die implement gebruik om 'n saadbed voor te berei. Die Rovic hoëspoed dis is beskikbaar in twee modelle. 'n 3-punt model as ook 'n sleepmodel. 3 en 4 meter in 3 punt en dan 4,5 tot 6 meter in 'n sleep tipe dis. Nou die dis is swaar gebou sodat jy goeie penetrasie in die grond kan kry. Ons het 'n 520 mm kouter waarmee ons sny gehap. Die deflectors op die kant van die dis om die materiaal mooi op hulle plek te hou en dan natuurlik die rubbers waarop elke kouter gemonteer is om skok te absorbeer. Elke bering, elke diskorrel het sy eie bering en sy eie arm. Met ander woorde, elke een werk onafhanklik. Dan het ons toegerus met pressurized rollers, met ander woorde drukrollers om kluite te breek asook om jou saadbed te maak. Natuurlik op die sleepmodelle is die wiele aan die agterkant om die gewig van die trekker af te vat, maar wat heeltemal van die grond af optel sodat daar geen spore in die land is. Rovic produkte het standaard 'n 1 jaar fabriekswaarborg. Parte is verkrygbaar by ons handelaarsnetwerk wat oor die hele Suid-Afrika versprei is, asook in Afrika.